Dankbaarheid is wat ek ervaar wanneer ek die Mindset Bootcamps bywoon en ek sien hoe die coaching vriende ook dankbaar is vir wat die karnivoor vir hulle doen en ook wat die coaching vir hulle doen. Die coaching vriende spreek gereeld hulle dankbaarheid uit vir die coaching en vir die bootcamps wat ons aanbied, ook die opvoedkundige bootcamps, maar veral die mindset bootcamps, dis baie gewild, so op Google Meet. Dankbaarheid, ek is so dankbaar oor elke coaching vriend en vriendin wat daar is en wat dit bywoon en ook wat miskien dit dalk nie bywoon nie, maar dit kyk. Daar's baie van ons coaching vriende wat die video-opnames kyk na die tyd en dit bemoedig hulle. So hulle, die mense daar buite wat karnivoor doen op hulle eie, dis alright, maar hulle het nie wat ons het nie. Ons is besig om iets te bou in Suid-Afrika en wêreldwyd, want baie van ons coaching vriende soos Tanya en Bennett is in Kanada. En ons Elizabeth is in Australië, sy en Saki. En ons het baie coaching vriende in Nieu-Seeland. Ons het tot coaching vriende soos Christian en Roxanne wat in China is. Ja. So ons is besig om internasionaal 'n ondersteuningsnetwerk te bou van karnivore. En ons doen dit al lank. En dankie vir al die coaching vriende wat dit bywoon, die bootcamps op Google Meet en julle getuienisse daar gee. Want soos ek altyd sê, is die mense daar buite het nie wat ons het nie. En wat ek daarby bedoel is hierdie samesyn, hierdie ondersteuningsnetwerk, hierdie klankbord wat ons met mekaar het, bemoediging. So dis op die Mindset Bootcamps wat op Google Meet plaasvind. En hulle weet nie wat ons weet nie. Want ons deel inligting wat nie in 'n boek is nie, wat jy nie kan Google nie, want jy gaan jouself deur mekaar Google. Maar hier is regte mense wat die pad al so lank stap. Gustav byvoorbeeld 60 kg af op sy totale journey. Desiree kom al 'n baie lang tyd. Sy is, ek dink sy is al amper 500 dae op die karnivoor dieet. So ek is so trots op haar. En so het elke coaching vriend sy unieke getuienis wat hy daar lewer. Ek is so dankbaar oor al die coaching vriende van die karnivoor en ketovore wat daar is. En jy kan ook deel word van dit, WhatsApp my.